Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 9 van 19 tot 25 Augustus. Om verstandig te lewe. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Dit lees: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Ek lees weer: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam met ons broers en susters en vriende hierdie lesie deur te gaan. Dankie Hemelse Heer vir u genesing waar u my aangeraak het, waar ek weer hierdie lesies kan behandel. Ek wil u bid, Heer, dat u ook met diegene sal wees wat steeds siek is, Heer, dat u hulle sal aanraak, sodat hulle ook by hulle verantwoordelikhede kan uitkom. Heer, seën ons asseblief in vandag se les, soos wat u ons elke dag seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons studering van ons les vir hierdie week, en baie dankie dat julle saam ons inskakel. Ek wil baie dankie sê vir almal wat vir my gebid het terwyl ek siek was, vir al julle mooi boodskappe, julle bemoediging. Dit word regtig opreg gewaardeer. Baie dankie ook aan elkeen wat die duimknopie druk, sodoende maak u dit moontlik dat hierdie versprei word na meer mense se sosiale platforms toe. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Sondag 20 Augustus. Liewer danksegging. Die vraag hier in die begin van die les, vra ons om kyk na Efesiërs 5 vers 1 en 2. Natuurlik, ons het na verlede week na Efesiërs 4 gekyk, hierdie week Efesiërs 5. En in sake vers 1 en 2 word gevra, in watter sin wil Paulus hê dat gelowiges navolgers van God moet wees? En Efesiërs 5 vers 1 en 2 lees: Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders, en wandel in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons oorgegeet as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Nou Paulus roep die gemeente om te wandel, maar hy herhaal dit nog al 'n paar keer in Efesiërs hoofstuk 5, ook in vers 8, soos waar hy sê, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. En let wel, hy sê nie hierso, ons moet in die lig van die Here wandel nie, ons moet wandel as die lig van die Here. Vers 15 ook: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. Nou hierso in vers 2 van Efesiërs 15 sê hy dat hulle moet wandel in liefde. En natuurlik, hierdie is die type liefde wat Christus vir ons gehad het, soos wat het baie duidelik sê ook in vers 2, en wandel in liefde, hoe? Soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons oorgegeet, as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Hierdie liefde wat aan ons tentoongestel is in die versoeningsoffer. Paulus bevestig 4 dinge oor hierdie versoeningsoffer. 1. Dit was deur beide die liefde van God die Vader en deur Christus self gemotiveer. 2. Dit is plaasvervangend deurdat Christus in ons plek gesterf het. Christus is nie 'n passiewe slagoffer nie, maar hy het homself vir ons oorgegee. 3. Volgens die beeldspraak van die Ou Testamentse heiligdomsdienst was Christus se dood ook 'n offerande wat aan God gebring was. En 4. Die offerande was deur God aanvaar as 'n lieflike geur. Gaan kyk ook Eksodus 19 vers 18, Levitikus 2 vers 9 en Filippense 4 vers 18.
En dan gaan ons verder, verse 3 tot vers 5 van Efesiërs 5. Dit lees: Maar hoererij en allerhande onreinheid of hebzig moet onder julle zelfs niet genoemd worden, nie, soos die heiliges betaam. Ook niet gemeenheid of dwaase of lawe praatjies wat niet past, nie, maar liever dankzegging. Want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of gierhard, wat een ofgegode dienaar is, een erfdeel het in die koninkrijk van Christus en van God nie. So hier sien ons, waar hy baie bezorgd is oor die sedeleer, oor die onsedelijkheid waarin die gemeente in Efese die gevaar loop om weer teruggelok te word na daar die onsedelijkheid toe, en specifiek seksuele gedrag. In die Grieks-Romeinse wereld van die eerste eeuw was morele corruptie en losbandigheid bevorder geweest, en het het hoogtij gevier, want Paulus skryf daaroor in die boek Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs, soos ons nou sien, en ook in Kolossense. Gaan kyk 1 Korintiërs 6 vers 9, Galasiërs 5 vers 19, Efesiërs 4 vers 17 tot 19, en Kolossense 3 vers 5. In daardie tyd was daar bankette van die rykes gewees, waar dronkenskap, ongepaste taal, gewaagde ontspanning en onsedelike optrede bevorder was en goedgekeur was. Dit sê hier so boonop het die sentrums in die stede anonimiteit en permissiviteit toegelaat wat immorele praktyke bevorder het. Nou, anonimiteit beteken dat jy is anoniem, jou naam word nie genoem nie, maar anoniem wat in hierdie sentrums gebeur het, was nie uitgepraat gewees nie. En jy kon daar enige gedrag hê, enige iets doen wat jy wou doen, sonder om enige gevolge te dra. En dit het natuurlik hierdie immorele praktyk bevorder. Maar terselfdertyd was daar baie in hierdie gemeenskap wat eerbaar geleef het en as voorstanders van streng moraliteit opgetree het. Die vraag aan die einde van die dag: op watter maniere is Paulus se woorde oor seksuele gedrag op jou kultuur van toepassing, waar jy ook al woon? Wel, wat sal u sê? Is daar in ons kultuur van vandag enige iets oor seksuele gedrag? Dit is baie beslis iets wat baie prominent voorkom. Maar ek wil 'n vraag vra. Twee vrae. Hoe weet ons dat die Bybel regtig die woord van God is? En hoe weet ons dat ons regtig in die laaste dae lewe? Ek wil u vat na Jesus se woorde toe, wat gepraat het oor die laaste dae, oor die tekens van die laaste dae. Lukas 17 vers 28 en 29. Net soos dit ook gebeur het in die dae van Lot, het hulle geëet en gedrink en gekoop en verkoop. Hulle het geplant en gebou, maar op die dag toe Lot van Sodom uitgaan, het vuur en swaal van die hemel af gereën en allemaal vernietig. So wat het daar gebeur? Hierdie twee jong manne het by Lot se huis ingegaan, en later die aand het die hele stad, die Bybel sê, oud en jonk, die hele stad het sy huis omring en gesê, bring hy mans uit, ons wil met hulle gemeenskap hê, ons wil hulle verken. Is dit nie ook wat vandag gebeur nie? Selfs kinders word in hierdie seksuele immoraliteit wat vandag seevier, soos in hierdie transgender dinge wat vandag so afgedwing word op selfs lande wat daarteen staan. Maar die vraag is, hoe weet ons dat die Bybel is waar, en hoe weet ons dat ons in die laaste dae lewe? Want Jesus het gesê, soos in die dae van Lot, so sal het wees in die laaste dae. Is die tyd waarin ons lewe, soos in die tyd van Sodom en Gomorra? Waar kom die woord sodomie vandaan? Is dit nie van die woord Sodom af? Kyk wat sê die Bybel vir ons. In 2 Petrus 2 vers 6 en Judas 1 vers 7. En hier is 'n ernstige waarskuwing. Onthou, maak nie saak wat jou sondige neiging is nie, wat jou verleiding of versoeking is nie. God het jou oneindig lief. Jesus het sy lewe gegee vir jou. Maar ons sal moet los
met hierdie losbandige lewe. En miskien mag u dink dat dit is nie moontlik nie, dat die versoeking of die wilskrag is net te min en die versoeking net te groot. God is soveel groter as hy wat hier op die aarde is wat ons daai versoekings gee. Hy is soveel groter en sterker as ons vleeslike begeertes. As ons net ons oorgawe aan hom sal gee. Hier is een baie ernstige waarskuwing in die woord van God. En is in die woord van God nie om mense te dreig nie, maar om mense te laat besef want hoe op pad is, want God het hulle lief en hy wil hulle red. Hy het geen behaal in die dood van die goddelose nie, soos wat die Bybel vir ons sê. Kyk na hierdie ernstige waarskuwing. 2 Petrus 2 vers 6. En deur die stede van Sodom en Gomorra tot as te verbrand, hulle tot ondergang veroordeel het, en as een voorbeeld gestel het vir die wat in die toekomst goddeloos sou wees. Judas 1 vers 7. So Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle, wat op dieselfde manier as hierdie mense gehoreer, en agter vreemde vlees aangeloop het, as een voorbeeld gestel is, terwyl hulle die straf van die ewige vuur ondergaan. Dis waar, God is liefde, en hy wil almal red, maar onsedelikheid, seksuele onsedelikheid, is nie die wil van God nie, want dit bring skade aan jou, dit bring skade aan die gemeenskap, dit bring skade aan jou geliefdes, jou kinders, soos het ons kan sien, die uitloop vandag is met hierdie transgenderse agenda, wat in almal se keelgat in skole en instansies se keelgate afgedruk word. God roep u vandag. Bring jou probleem na hom toe, sit by sy voete neer en vertrou hom. Hy gaan jou nie roep vir genesing as hy jou nie kan genees nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons kom na u toe. Met hierdie dronker hoekies in ons lewens en ons lê dit voor die voete neer. Ons lê hierdie begeertes, hierdie vleeslike immoraliteit voor die voete neer. En ons bid, Heer, asseblief, dat u ons sal genees. Miskien is dit nie transgenderism nie. Miskien is dit een of ander seksuele immoraliteit. Hemelse Heer, help ons asseblief om oorwinning daaroor te kry. Want u is waaragtig. U is in staat deur die inwonende krag van die Heilige Gees om ons te genees. Want dit is u wil, Here, dat ons herstel word in u karakter van ons selfsugtige, opofferende liefde. Dankie, Here, vir u genade wat vandag nog aan ons harte klop. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. En ek wil u herinner, druk asseblief die duisendknoppie. Tot volgende keer, Godsryke seën.